Ontmoet vir Mary, 16 in Engelse klas in trane. Maar hoekom? Vroeg vandag wou sy tydens pauze sokker speel, maar Themba wou nie hê sy moet saam speel nie. Hy het gesê meisies is nie so vinnig of so sterk so seuns nie. Later in die klas het sy probeer konsentreer, maar Themba het aangehou om lawaai te maak. Toe sy vir hom vra om op te hou, het hy al geterg. Mary voel regtig baie sleg. By die huis is haar boetie lelik met haar en nou terg Themba haar ook. Mevrou Williams sien haar trane en sê dat sy haar na community keepers gaan neem waar sy met iemand kan praat. By community keepers sê juffrou Lolita vir Mary dat dit help om oor 'n mens se gevoelings te praat en ook om dit partykeer neer te skryf. Sy sit sagte musiek aan en vra vir Mary om haar oë toe te maak. Stadig in en uit te asem en om te dink aan 'n plek wat haar rustig laat voel. Nou kan Mary vir juffrou Lolita alles vertel wat gebeur het. Juffrou Lolita gee vir Mary 'n boek om al haar gevoelings neer te skryf. Sy stem in om terug te kom na community keepers om te praat oor alles wat gebeur het. Omdat sy sterk en dapper was, kan Mary nou ondersteun word in alles wat sy voel.